Goeiemôre. Ek weet sommer dat dit met jou goed gaan. Jy lekker gerus het en dat jy gereed is vir hierdie nuwe dag. Oralste met wie ek en mense in aanraking kom, sê almal dieselfde ding. Sjoe, ons is siek. Ja, mense is siek van griep, van verkoue. Ja, party het ernstige siekte. Maar almal is besig om iewerste die een of ander siekte onderlede te hê. En dit laat my dink aan die woorde van Jesaja 53 vers 5. Hy sê maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor en ter wille van ons ongeregtigheid verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Sjoe, dis mooi woorde. Dit was 'n profetiese woord daar in Jesaja. En hierdie vers wys vir ons die hart van Jesus, die hart van God die Vader, maar ook die hart van die goeie nuus, die evangelie wat ek en jy van deel het. Jesus het nie net gekom om wonderwerke op aarde te doen en mense te leer en nee, hy het gekom om ons plek te kom inneem. Aan die kruis het Jesus die pyn, die straf en die gevolg van die sonde gedra, hoor mooi, wat eintlik vir my en jou bedoel was. He paid a debt he did not own. Die woorde dat deur sy wonde herinner ons dat Jesus werklik gelei het. Daar was wonde gewees. Die slaag, die doringkroon, die kruis, dit alles was nie net fisiese pyn nie. Hy het ook die gewig van hierdie wêreld se siektes en die gewig van hierdie wêreld se sonde en laste gedra. Dit wys vir ons hoe groot die God die Vader se liefde vir ons was. Maar die vers eindig nie by lyding nie. Dit eindig by genesing. En hierdie genesing beteken vanmôre nie net fisiese herstel nie. Dit sluit ook in jou geestelike genesing. Die genesing, die verhouding wat ek en jy met God die Vader het. Innerlike genesing, daardie gebroke hart en die skuld en die skaamte wat sondes op ons neerkom lê het. Ook ons lewens herstel, want God bring nuwe hoop en omdat hy lewe sien 'n kans vir môre. Wanneer ons na die kruis kyk, sien ons nie net pyn nie, ons sien God se plan vir herstel, genesing. Dit wat sondes in hierdie wêreld ingebring het en kom verwoes het, het Jesus deur die kruis kom herstel. Miskien dra jy vandag seer, teleurstelling, skuld, miskien is jy net siek. Onthou, die kruis beteken dat die storie nie by pyn eindig nie. In Christus is daar altyd vergifnis, altyd vrede en hoor mooi, daar's altyd genesing. Here Jesus, dankie dat U die pyn en die straf ook vir my gedra het. Help my om elke dag in genesing en vryheid te leef, want U het alreeds die prys betaal. Amen.